Here, in hierdie oggend erken ons dat U God is. Ons erken dat U enig is. Ons erken, Here, U het vir ons geleer, kom leer hoe om te bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom en laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredinge soos ons die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U hoort die koninkryk tot aan alle ewigheid. Ons aanbid die Here wanneer ons erken dat U Vader is, U Seun, U Heilige Gees, het ons lief. U gee vir ons hoop. U gee vir ons antwoorde. U kom skep lewe in ons. En Here, U gee vir ons vrede. En voor alles vanmôre begin, eer ons U eers daarvoor. Ons buig laag vanmôre voor U, wanneer ons U kom groet vanmôre. En soos 'n suster net nou gebid het, Here, dankie vir nog 'n dag wat ons kan lewe, wat ons hart kan klop, wat ons kan asemhaal, en met die laaste bietjie asem in ons, ook in hierdie oggend, loof ons U en ons erken U as die God wat ons liefhet, en daarvoor eer ons U. Amen. Amen. Baie welkom aan almal van u vanmôre. Daar was nou geen druk op my vanmôre gewees toe iemand gesê het, dis nou 'n next level nie. So julle hoef nie lere na hierdie kerk toe te bring, julle eintlik bietjie toue kry en bietjie afgaan. Maar so wil ek vir julle baie welkom sê. En Bianca, you're more than welcome here this morning, my dear. If you're looking for a church, this is the place. En al die besoekers wat hier is, kom kuier weer vir ons. Dominee Johan hulle preek hier, hulle bring 'n bietjie ander level goed hier. Maar baie welkom aan al ons besoekers en die wat aanlyn is, meer as welkom aan almal van julle. Wanneer ons vanmôre ook so 'n bietjie inlas van Vadersdag, die teks wat ek graag vir die vaders wil los vanmôre is, mag God die bron van hoop julle deur julle geloof met hom vreugde en vrede vervul. So die hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Daar's 'n klein dogtertjie wat daar staan op haar pa se voete. En ek wil tog vir die pappa sê, onthou jou kinders kry jou krag by jou. Hulle leer by mamma van liefde, en ek sal nou nie praat van die emosionele goed nie, want as ek nou voor hof staan, as ek kom dames wat nou vandag hulle saak kom stel, gaan ek verloor. Iets saggies wat 'n mamma bring in 'n mens se lewe. 'n Mamma bring 'n ander gedagte in jou hart. Maar jou pa is die een wat die krag vir jou gee. By hom leer jy wat leierskap is. By hom leer jy van God. En in daardie teks wil ek vanmôre vir julle sê, dat wanneer 'n pa en 'n man in 'n huis God dien, is daar altyd hoop. En ons gee vir ons mense hoop die dag, wanneer ons die Here leer ken. So my boeta, as jy die Here nog nie ken nie, maak 'n plan. Hou nou op met die verskonings. Begin die Here dien, want jou gesin wag vir jou, jou vrou wag vir jou, hulle kry die hoop by jou. Selfs die aanlyn mag die Here seën. Ek weet ek praat nou maklik, want ek kan nou nie sien vanmôre hier. Ons is besig met 'n reeks oor mekaar gemeente. Ons het so 'n paar temas al hanteer. Ons mekaar lief hê, ons moet bid, leer en onderrig, na mekaar omsien, mekaar werklik vergewe. Toe Dominee Johan daardie boodskap vir ons gebring het, daai week was my kantoor baie besig geweest. Want ons almal sukkel met vergifnis, en ons gaan nou nog so 'n bietjie daarna verwys. Sing onder mekaar, ken het dit ons gedink, het nooit geweet 'n mens kan 'n boodskap bring oor sing nie. Die Here het hom kom seën, het skoon verbaas is daaroor. Verlede Sondag het ons gepraat het oor die gedagte van waarheid, maar Dominee Johan het natuurlik nou die boodskap geneem, en toe praat ons maar oor Pinkster, en dit was toe nou ons Pinkster Sondag gewees. En natuurlik vandag wil ek met julle praat oor vrede. En terwyl ons soek na vrede, julle weet wie kan nou almal uitgaan nou. Dis die klomp wat die vrede wil hê nie. Hulle bring ook nie vrede in huis nie. Vir alles hulle tieners is, né?
Hulle daag ons sê, ag, ons is ook lief vir hulle. Daar gaan al die kleintjies nou, jammer daaroor. We gee maar vir oupa uit, so 'n bietjie vergeet nou. Ek praat vandag met julle oor vrede en die padkaart na vrede. Kom ons lees die woord van die Here en ons eer hom daarvoor. Filippense 4 vers 2 tot 9 sê die volgende: Paulus is besig om met die gemeente te gesels en daar's iets wat pla en hy gebruik hierdie gedeelte wat die sentrum vir my is van hierdie teks. 4 vers 4 is eintlik die sentrum van die boek, of die sentrale teks in die boek. Maar hy sê, ek vermaan Judea en hy vermaan Sintige om eensgesind te wees in die Here. Ek vra ook vir jou getroue medewerker, wees hierdie vroue behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, soos Clemens ook en my ander medewerkers, wie se naam in die boek van die lewe staan. En dan vers 4 wat ons almal ken, wees bly in die Here, ek herhaal, wees bly, wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. En dan die teks van vanoggend moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed, smeking en danksegging aan God bekend. En dan die belofte daarmee saam en die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat 'n deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop met julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen, en dan weer die kosbare belofte en die God wat vrede gee, hy sal by julle wees. Tot sover die woord van die Here. Die Here so vra dat u woord ook in ons midde 'n blyplek en 'n sitplek sal kom kry in mense se harte. Help my asseblief, soos u my geïnspireer het met die woorde, en hierdie woorde deur al die eeue bewaar gebly het, en ons vanmôre kan lees in ons eie taal, wil ek vra dat u vir my sal help om hier van die kansel af, saam met my broers en susters, te vra, Here, dat ons nie hierdie woord gering sal skat nie. Kom lê daardie oorspronklike inspirasie wat Paulus beleef het toe hy geskryf het daar in die gevangenis, kom lê dit in ons harte. En kom maak dit waar asseblief ook in ons lewens. Ons bring onsself na u toe vanmôre, dis 'n offer. Met al die goedjies wat ons pla. Alles waar ons moedeloos is. Alles waar ons vra het, bring ons nou na u toe en ons kom lê dit voor u voete. Ek lê ook hierdie boodskap voor die voete, al die voorbereiding, die eksegese, die teologie, alles kom lê ek voor die voete en sê, Here, ons staan nou terug en vra, kom praat asseblief met ons. Soos Josua van ouds vra ons dat u vir ons sal uitdaag, dat hierdie plek is heilige grond waarop ons staan, dis hier waar u is. En mag dit wees, Here, dat ons vanmôre in sy uitstap sou kon sê, so het God gepraat. Ons luister na u as ons sê, Here, wat het u vanmôre vir ons te sê? Amen. Amen. Ek wil net vanmôre net so 'n bietjie tafel dek voor ek by die gedeelte kom wat ek graag met u wil deel. Ek gaan praat oor vers 6. Vers 6 het vir ons mooi 3 gedagtes daar. Maak julle begeertes by God bekend. Dan praat hy van gebed en van smeking en van danksegging. Nou vanmôre is met die begeerte van my hart dat almal van julle vanmôre, as enige iemand vir julle vra, het jy 'n preek vir my, dan as julle daardie 3 gedagtes so kan aanhaal. Teen die einde gaan ek vir julle ook uitdaag en vra, vat daai 3 woorde, maak 3 kolomme by jou huis as jy nou journaling doen of wat ook al doen, en gaan skryf die boodskap self in jou hart wat die Here vir jou sê oor gebed en oor smeking en oor danksegging. Ek gaan nou so 'n paar gedagtes vir julle noem, sodat vir my geïnspireer het, maar dit sal wonderlik wees as hierdie 3 woorde julle so mooi gaan aangryp vanmôre. 3 woorde wat daar in vers 6 dan ook saamgevat is. Nou wat is vrede? Voor ons nou by die preek nou kom. Wat is vrede? Daar's miskien baie definisies, maar een van hulle waarvan ek baie hou is wanneer ons het vrede, wanneer daar belyning met ons harte is teenoor God. My verhouding met die Here is reg. Dis die eerste keer wanneer 'n mens ware vrede het. Alles kom in orde.
die gebed wat die Here Jesus vir ons geleer het, hy praat van ons Vader wat in die hemel is, dan kwalifiseer hy omdat hy heilig is. Wil aanbid word. En die rede hoekom hy dit doen is dat as ons dink aan die begin van die skepping, Genesis 1 vers 1 en 2, die Here verskyn en dit is chaos, alles is woes en leeg. En dan praat God. En die eerste wat geskep word is lig. En in die lig word daar 2 dae genoem, dis dag en is nag. En daarvoor skep God verder die hele skepping. Let wel, God het nie weggegooi nie. Hy het nie ontslaag geraak van goed nie. Hy vat net goed wat de mekaar is en hy skep orde. En toe God orde skep, kon hy die aarde skep. En hy het die mens geskep. En die mens beweeg weg van God af. Die oomblik toe hy God beledig, en hy sy vrou nie meer wil hê nie, en die vrou weet nie wat sy toe raak, alles die mekaar, en toe keer baie van daai chaos weer terug in sonde. Sonde is rebellie teen God. Vrede sê, ek het vrede met God. Dis waar dit begin. En dis waar dit vir my so belangrik is. Hy is orde. Daar's 2 vroue gewees in die gemeente in Filippe, met naam van Judea en Sintige, en die 2 het bietjie gehak aan mekaar. Ons weet nie waaroor het hulle gehak nie, maar hulle is so erg in die openbaar dat hierdie gerugte by Paulus kom in die gevangenis. En hy sê, dit hoort nie so nie. Daai 2 het saam met my gewerk, hulle is medewerkers, gaan sê vir hulle, en dan gee hy vir hulle vers 6. Iets het nie lekker geloop tussen die 2 dames nie, en skielik was daar onvrede. Gemeente wees beteken dat, in Filippense 2 vers 2 sê vir ons so spesiaal, as Paulus baie praat in Filippense oor eenheid, sê, maak my blydskap om volkome dat eensgesind te wees, een in liefde, een in hart, een in strewe. Ons trek nie dwars nie. Matteus 18 vers 19 is so super, en daar is 'n woordjie wat ek wil uithaal, daar wat sê, verder verseker ek julle, as 2 van julle op aarde oor enige saak saamstem, en daaroor bid, sal my Vader wat in die hemel is, vir hulle laat kry. Die woord wat hy gebruik vir saamstem, en nou moet julle my vergewe, symphosisusin. Ek het verskriklik gesukkel met Grieks en Hebreëus, en Engels, Afrikaans ook, maar ek is nie 'n taalkundige nie. Maar die woord symphosisusin, soos hy nou uitkom daar, is die woord van simfonie. Dis 'n simfonie, waar mense saam staan. So hier is 'n basviool, daar's 'n tromboon, daar's tromme, daar's ritme-instrumente, daar's 'n fluit, en daar's 'n klavierspeler, en elkeen van hulle werk saam. Elkeen sê nie, ek is nou die beste, nou dit gaan nie, en ek kan ook op my eie speel, dromme kan op hulle eie speel, hulle jong mense gaan woes op hierdie ding te kere, en hulle speel gaan te kere, maar dit klink soveel beter, as ons dit by mekaar sit, en ons gebruik die woord, daar's 'n harmonie, dan is hulle in 'n simfonie by mekaar, en dan klink dit mooi, dit klink nie soos chaos nie, dit klink mooi, en jy hoor dadelik as een uit 'n nood uit is, dan kom hy weer terug, die leiers as hy kom, bring hy dinge bietjie nader, en dan is ons 'n simfonie saam. Dis wat 'n gemeente is, waar daar 'n eenheid is, en dit lyk so Paulus kyk na hierdie 2 dames, en sê, hier's moeilikheid, daar kan nie vrede wees as daar nie eenheid is nie, en Paulus baie dit herhaal ook hier in die boek. So die beplanning gaan deur, ek kry my pad na die Here toe, deur God te soek, en in harmonie met my mense te lewe. Nou, hoe verloor ons dit? Hoe verloor ek vrede? Dit is interessant, jy verloor nie vrede nie, jy gee vrede weg. Niemand vat dit by jou, jy gee dit weg. Jy verloor nie vrede nie, jy gee dit weg, jy neem 'n besluit, en neem dit weg. Terwyl die 2 dames gehak het, is daar dan 'n geweldige behoefte wat ons het aan vrede. Vir daai klein mensetjie, die pragtigste ou dingetjie op aarde, as sy met haar bersie loop, is daar vrede. En probeer nou net daai bersie wegvat. Ek weet nie wat 'n mamma het al oor 'n derde wêreldoorlog gehad, as hulle probeer om my bersie te was nie. Want hy ryk mos nou anders. So sy eet op hom, sy slaap op hom, sy kwyl op hom, sy lewe op hom, dis haar bersie, dis haar vrede. Ek het al hierdie genoem, en ek gaan dit weer vir julle noem, julle sal agterkom met pla my, ek kry nie oorwinning hieroor nie. Maar Boeta, toe ons daai gym nie koop, het daar vrede aan my en hom se rug. As ons dan ry, dan weet ons ry vakansie.
As ek die deur oopmaak, dan staan 'n bewe sy daar en sê, ons wil ry, ons gaan vakansie hou. Dis die wonderlikste ding om in daai karretjie te klim en vakansie. Die van julle wat Jimny sit, julle weet, ek hoef nie te verduidelik nie, né? Dit is wonderlik, totdat hulle 'n vuurdeur gaan. Vir wat? Wat wil jy maak met 4 deure? En elke keer as ek een in die straat sien, dan voel ek soos 'n Jack Russeltjie wat 'n kat sien. Ek sê, vat die ding weg, ek wil hom nie sien nie. Daar is net een oulike gymnetjie, jy is 2 deur. Hoekom wil jy 'n 4 deur ding hê? En dan voel ek, hoe gee ek my vrede weg? Maak hom en sy maak kos vir die kleinkinders. Sy doen moeite, né? Dis die lekkerste kos, sy weet presies wat hulle wil hê. En dan stap hulle mos dan, daar so vrede in haar hart, dan stap hulle in en sê, ons is nie honger nie. As daar 2-minute noodles hierso. Gaan nie vrede. Hierdie ondankbare kinders, ons gee dit weg. Of jy vrede het of nie, is in jou hand. En ek wil vra graag hê dat jy saam met my sal kyk, dat ons ons harte ondersoek rondom hierdie vrede. Net iets baie kort, ook wat ons baie oor moet waak, dan kan ons beweeg na die boodskap, en dit dikwels vernietig ons menswees vrede in ons. Kan julle onthou toe julle tieners was, hoe jy gesukkel het met jou selfbeeld? Jou tone, jou voete, jou bene, is knopknieë, jou arms is sulke knoppe, jou stem het verander, en jy kry 'n baard en pysies in gesig, en jy kyk na jouself en sê, nobody loves me, everybody hates me, I'm going to eat some worms. Ek het nie liefde vir myself nie, en ek raak gespanne, en ek begin almal irriteer, en almal irriteer vir my, en my lewe loop die mekaar, en die gevaar is, jy sleep daai beeld, jou hele lewe saam met jou. Dit was my grootste krisis gewees, die dag toe ek vir mense moes praat, wat ek kon onthou is, hy seentjie, jy's 'n niks. Oppas vir hoe jy oor jouself voel. As God jou gered het, is jy koningskind. Maak vrede met die persoon in die spieël. Dinge soos trauma wat nie verwerk is in jou verlede nie. Julle wat vir my kom kuier, vir my en Dominee Johan en Kenneth en Chris kom kuier vir ons. Raak ons slaaf van 'n goed vrees vir die toekoms, invloed van angs en stres in ons tyd waar ons lewe is nou weer op Petragat nou weer op en ons hoor nou van oorlog en goed. Bring dit neem asof dit die vrede by ons wil kom wegvat. Natuurlik 'n gesonde lewenstyl is so belangrik want ons is so afhanklik van gesondheid. En dan die rebellie teen God, en die rebellie teen my naaste. As dit ons benaderings, dan verloor ons vrede. Nou, hoe kry ek vrede? Die van hierdie die boek, die papiertjies skryf, kan hom nou maar skryf, hier daar by die huis skryf, bring maar die penne en die goed uit en skryf, maak maar aantekeninge soos die Here julle seën, en skryf jou eie boodskap. Moenie hierdie boodskap neerskryf, skryf jou eie boodskap. Die Bybel sê vir ons in vers 6, moet in niks besorg wees nie, maak in alles julle begeertes deur gebed, smeking en danksegging aan God bekend. Gebed maak dat ek praat met God. Dis nie 'n resitasie nie. Dis nie mooi woordjies nie. Dis nie, dit val nie mooi op die oor nie. Gebed is 'n gesprek met God, waar daar iemand is wat vrede met God soek. En as dit jou benaderings, dan verander iets heeltemal in jou hart, rondom wat jy wil hê, en wat vir jou belangrik is, en wat nie vir jou belangrik is nie. God raak jou fokus. Paulus verwys 6 keer vanaf vers 4 tot 9, 6 keer verwys hy na God. Bly in die Here, vers 4. Die Here is naby, vers 5. Aan God bekend maak, vers 6. Vrede van God wat oor ons harte kom, vers 7. Vrede in die Here Jesus Christus. God wat vrede gee. 6 keer wil ek graag die fokus van die mense op God bring. Judea en Sintige, die boodskap wat ons het, wat ons uitdra is, God is sentraal. Hy is die Here en hy is een. Hy is die Vader wat in die hemel is en hom dien en aanbid ons hier. Nie Tygerberg Gesinskerk nie. Nie die wonderlike ervaring wat ons hier het nie. Ons kom by mekaar want hierdie is heilige grond vanmôre en God is hier. En wanneer ons dit besef, dan fokus ek op God. En dan is ek in 'n posisie waar ek vrede kan soek. Daarom sê, maak al julle begeertes by God bekend deur gebed,
praat met die Here. So in gebed is God eerste. En ek het nou nog enetjie nog gekies rondom gebed. Daar is so baie wat ek kan noem, maar die een van die meeste slaande, waaroor ek die meeste praat in my beradingskantoor, is die van vergifnis. Ek het met Johannes daaroor gepreek en vir julle gesê wat die invloed was op ons mense daarna. Vergifnis. Vergewe mekaar. Dit is moeilik om met God te praat as ek nie vergifnis in my hart het nie. Matteus 6 vers 12 wat gaan oor die gebed sê, en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teenoor ons oortree. Vergifnis bring my weer in lyn met God en mense, en die struikelblokke van vrede en onvergewensgesindheid kom uit die weg uit. Een van die mooiste voorbeelde in die skrif wat my hart so aangegryp het oor vergifnis, is die van Jakob en Esau. Julle weet mos wat Jakob hier gedoen het. Jakob het gegaan, en met potlensiesop het hy sy broer gaan verkil, en hy het sy eerstgeboortige reg gevat. Nou ja, nie net dit nie, hy het sy oupa ook nou, hy het sy pa ook nou gaan verkil. Weet met die hare wat hy aangesit het en so, en hy steel die eerstgeboorte reg. En terwyl sy ma hoor dat jou broer wil jou doodmaak, kom die gerug by hom uit, en nou moet hy vlug, en vlug hy na Laban toe. Sien julle die geestesoog hoe die Here vir hom dwing en vir hom dryf om terug te gaan Bethel, hy het gevlug, hy is lekker daar by Laban, hy moet terug gaan huis toe. En dis wat God hom bestel het, want daar's een ding wat hom pla, en dis die verhouding met sy broer. En al wat hy hoor in sy kop, ek gaan vir jou doodmaak. Nou moet hy luister vir God. Sien jy in die geestesoog hoe hy nader kom, nou hoor hy nou, Esau is daar iewers, nou stuur hy eers die vee vorentoe as 'n geskenk. Hy stuur sy, ek weet nie of stuur sy vrou, ek weet nie wat gaan sy vrou nou in die saak, he. Vrou en die kinders en alles stuur hy vir hulle, en dan sien hy sien sy broer. Hy sien sy broer. Sien jou geestesoog nou voor hy kan val op sy knie, want hy val eintlik op sy knie, tel sy broer hom op. En die Bybel sê hulle omhels mekaar en hulle huil met vergifnis. En dan staan hy terug, hy weet nie hoe om dit te hanteer, hy wil so vir sy broer dankie sê vir hierdie vergifnis, en hier in Engelse vertaling NIV het daar Genesis 33 vers 10 as volgende uitgespel. Hy sê, ek wil nie dit vat net, sê, no please, said Jacob, I found favor in your eyes and accept this gift from me, en luister na die kosbare woorde, for to see your face is like seeing the face of God, now that you have received me favorably. Daar's nêrens op aarde wat ek en jy die gesig van God uitstraal, wanneer mense vergifnis kan sien in ons oë. Terwyl ons is dies wat gelei het, sien hulle die liefde van die Here in ons gesigte, soos wat ons hulle vergewe. 'n Kind wil so graag sien hoe sy pa hom vergewe. Hy verlang daarna. Die respek vir sy pa groei, en die feit, my pa is iemand wat my vergewe. My pa verstaan my swakheid en my oortredinge. En dan moet ek die ander vraag ook vra. Hoeveel keer sien mense God in ons gesig? Ons het mos 'n reg. Jy moet luister. Jy moet verander. Jy moet eers om verskoning vra. En as ek hierdie reg lees, dan lyk dit vir my lewe ons 'n lewe van vergifnis. Nog lank voor jy, wat Jakob is, by my kom, het ek eers al lankal vergeet. Ek het lankal vergeet. Weet nie waarvan jy praat nie. En ek omhels jou, en ek bedien jou met die liefde van die Here. Judea en Sintige gryp mekaar eerder in liefde, as vir mekaar in die openbaar te verneder, en mekaar seker te maak, maar dit mag het wees dat daar vergifnis, en dan natuurlik doelbewuste vergifnis, en vrede van die Here afkom. Gebed help my, om met God te bely, en vergifnis help my, om met mense te bely. Ons het nodig, om vrede te hê. En ek het vanmôre van die mense hier agter gesê, en ek sluit myself hierby in, selfs die mense aanlyn.
Ons almal het nodig om iewers te vergewe. Jy moet selfs die vergewe wat al klaar oorlede is. Jy moet mense in jou verlede vergewe. Mense waarmee jy vandag werk, moet jy vergewe. Ons lewe van vergifnis, sodat vrede weer in my lewe kan inkom. Die tweede gedagte is die van smeking. Moet niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Smeking wat sê, Here, ek het niks wat ek eis nie, ek bring al my sorge, besorgdhede bring ek na U toe, U is God. Ek smeek U, wees vir my genadig, want ek erken U voorsien aan alles wat ek nodig het. Al my vrae word deur U geantwoord. In Galasiërs 3 vers 21 en 23 lees ons die volgende: maar dit sal ek ter harte neem en op die rede bly ek hoop. Onthou daai teks van hoop wat ek nou vir julle gelees het, ek kry hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar is geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuuts. U trou, Here, is groot. Ons het 'n pragtige lied gesing so aan die einde van die aanbidding vandag. Is dit nie kosbaar om te sien hoe die Here vir ons sorg nie? En daarom kan ek my behoeftes na hom te bring. Begeertes en wense van my hart, in vers 6, my gedagtes in my hart word bewaar, sê die skrif. Alles wat my hart bestuur, kom lê ek by die voete van die Here. En hier kom die wonderlike gedagte van die saamwees en smeking en saamwerk in dieselfde rigting. Ons is inskikkelik teenoor mekaar, vers 5. Daar's niks wat soveel vrede bring as ek wat graag wil hê 'n ding met 100% reg wees voor ek ja sê. Hy moet 100% reg wees. Kom die Here in die werk in my hart en sê, man, as by 80% kom, dan werk ek saam met jou. Ek stem dalk nie saam met jou nie, maar ek gaan saam met jou in hierdie ding. Ek is 'n medewerker, dis my vreemd. Inskikkelikheid bring vrede. Terwyl ons praat van paas, ek hoop nie jy's 'n dokter nou nie. Daai kind begin vra, dan sê hy klaar nee. Luister wat hy wil hê. En ag, wees 'n bietjie inskikkelik man, gee hulle chocolates. Gee hulle die kar se sleutels man, laat hulle ry met die kar. 16 jaar oud, laat hy ry. Wees inskikkelik. Nou nie dit doen nie, nee. Wees eensgesind. Eensgesind is so 'n mooi woord wat ek mamma, ek gaan dit met die volgende een doen, nee. Ek praat oor inskikkelikheid en dan daai kosbare smeking. Waar is daar 'n mooier teks in die Bybel as Hanna wat so graag 'n kind wil hê? Sy wil so graag 'n kind hê. Na in 1 Samuel 7 lees ons, toe sê Eli nadat hy na gekyk het, sy het gesien sy het gelyk soos 'n vrou wat gedrink het, maar haar smart het haar heel die mekaar gemaak. Toe sê Eli, wees gerus, gaan nou maar, die God van Israel sal jou gee wat jy van hom afgesmeek het. Mag dit met jou wees, soos ek sê, en dan Jairus, onthou vir Jairus, sy kind so siek was, 12 jaar ou dogtertjie, nou is 'n pa en 'n dogter, nee, daar's 'n ander verhouding daar. Dit is so spesiaal. En skielik kom daar 'n man aan en Jairus en dit voor die raadssinagoge op sy knie voor Jesus geval en hom gesmeek om na sy huis toe kom, want sy enigste dogter het op sterwe gelê, sy was omtrent 12 jaar oud. Smeekend. Vergewe my net, nee. Miskien het ek nog nie lank genoeg ondervinding nie. Maar jy kan niks van God eis nie. Jy kan niks van God eis nie. Dit bly sy wil. Skielik is daar smeking en belyning, want dan sê Here, kom help my asseblief. En dan die derde gedagte is die van danksegging. Nou moet ek sterk wees as ek deur hierdie ene beweeg. Moet niks besorg wees nie, maar maak alles julle begeertes deur gebed en smeking en veral met danksegging aan God bekend. Jy sien my vriende, wanneer ons die vrede beleef en die getrouheid van God en mense my behulpsaam is, hy gebruik so 'n mooi woord, hy sê my medewerkers. Hy sê aan die medewerker, gaan vertel vir hierdie twee vroue, maar nie so die mekaar raak en baie, hulle was ook medewerkers gewees. En daar begin iets groei van, hulle is nie vreemdeling, hulle is my medewerkers. Die Engels vertaal hierdie woord nogal baie interessant. Hulle vertaal dit as my yoke fellow,
My yoke vel, dis nou iemand wat grappies maak met my nie, my yoke is 'n juk. Dis my mater wat saam met my aan die juk trek. Nou dis interessant. Jy span mos die osse nou in. Ek het nie self gedoen, ek hoor maar hulle sê so, want ek was nou al 'n bietjie jonger gewees toe. Praat hulle van die juk waaraan hulle trek. Dan sit jy nou die sterk osse saam dat hulle saam sterk kan trek, want as een nou sterker as die ander een is en hy gaan skeef, wat gebeur? Dan gaan hy baas skeef of jou ploeg gaan skeef. En dan hoor ons mens van die dwarstrekker. Hy is nou sterker as jy en jy's nie so sterk, dan gaan hy nou dwars. Maar wanneer jy praat van 'n yoke-velle, dan is dit iemand wat agterkom, trek 'n bietjie sterk en ek's nie so sterk nie, dan gee jy 'n bietjie skiet. Dat ons reguit trek. Ek sal nou sê ek weet meer as Dominee Johan nie. En Kenneth nie. En Chris nie. Daai mense gee my baie grys hare. Dan kom hulle met 'n voorstel en hulle hop hier rond. Dit gaan net so. Nee, dit gaan so werk. Dan sien ek al die dinge wat voor lê, want ek was al daar. Dan wil ek mos altyd nee sê. Maar dan gee jy skiet. En dan hardloop ons. En as die dinge skeef loop, dan help ek. Ek hou dit teen hulle. Ek sê nie vir ja, maar ek het vir julle gesê nie. Ons staan, want ons is saam in dieselfde wa. Ons is yoke fellows. En hoekom ek dit bysit by danksegging? Ek is so dankbaar vir Tygerberg Gesinskerk. Want van ons hier gekom het ons nog in die saal was, het ek gesien hierdie is mense wat saamtrek. Die bejaardes geniet die dienste saam met ons. Musiek is baie keer 'n bietjie hard. Musiek gaan baie keer 'n bietjie vinnig. Die woorde, hulle sukkel om die woorde te sê, want die val staan van ons uit, jy weet, ek kan nie daai woorde sê nie. Maar die bejaardes is nog saam met ons. In die middellot het jy sit, en die jongeres, ons doen nie altyd dinge waarvan julle hou nie. Dis 'n bietjie vreemd, dis raserig as die mense en kom ek wil stilte hê, maar jy kom sit maar hier, dit is nie geraas nie, jy kry jou stilte. Ek ervaar in hierdie gemeente en die besoekers moet mooi luister en ek herinner die res van die voorreg wat ons het in hierdie gemeente van mense wat saamtrek. Vul my hart met dankbaarheid. En dit bring 'n vrede in my hart. Ek het nog nooit in 'n gemeente soveel vrede beleef persoonlik as in hierdie gemeente nie. Daarom gaan die reeks oor gemeente wees. Ons is mense wat dankbaar kan wees. Nou moet julle net so 'n bietjie my vashou, in so 'n minute wat oor die tyd gaan. In alle omstandighede moet ons dankbaar wees. Ek het 'n baie goeie vriend met die naam van Barney Collins, wat 'n hartoperasie gekry het 7 jaar terug. 'n Man wat vir my 'n ontsettende voorbeeld is. Nadat hy sy hartimplant gekry het 7 jaar terug, het hy 2 meestersgrade afgehandel. Hy lê nou in die hospitaal vir amper 6 weke nou. Hulle het hulle laat kom en gesê, hy gaan dit nie maak. Ek sit nogal op die gebedsgroep. Hy het gemaak, hy is nog hier. Hy lê in die hospitaal en hy druk die rekenaar knoppie vir die finale afhandeling van sy meestersgraad. Hy lê daar, hy kan net daar druk hy die knoppie. Niks kry hom onder nie. Ons gesels oor die siekte en die planne wat die dokters maak en vir 'n oomblik, net vir 'n oomblik. Vat ek in sy arm en ek sê vir hom, Boeta, dit is my so voorreg om vandag nog saam met jou te wees. En dat ek nog met jou kan gesels. En skielik verander ons gesprek van die operasie en die pyn en die tragiesheid van die operasie en die behandelings wat voor lê en alles wat nog skeefloop, verander net so in 'n gesprek oor dankbaarheid. Ek moet dit vir julle lees. Die Here lê hierdie psalm op my hart. Ek word gevul met dankbaarheid. Hoe goed en hoe mooi is dit as broers eensgesind saam woon.
Dis soos 'n reukolie wat van die kop afloop op die baard van Aaron tot by die soem van sy klere. Dis soos die dou van die Hermansberg wat op die berge val in Sion. Waar broers so saam woon, skenk die Here sy seën 'n lang lewe. En die gesprek wat pynlik moes gewees het, word 'n gesprek van vrede en dankbaarheid, en ek sê van hom, ek dank U vir 7 jaar wat ek vir jou ken, ek het eintlik voor hom geken, en waar hy vir my so baie beteken het. Hy is my teoloog, hy is in pastorale berading, is hy ook my mentor, hy is my toesighouer namens die organisasie waarna ons behoort, hy hou vir my dop. Ek kan vir hom enige raad vra, en wanneer hy kom terugkom met 'n antwoord, het hy geweet hy het navorsing gedoen. Ek dank die Here vir vriendskap. En Judea en Sintige, julle twee wat so vashak, ek wens so, julle kan dit ontdek. Ek wens so 'n man en 'n vrou wat vanmôre ongelukkig hier is, kan dit ontdek. Iemand miskien aanlyn of in die gemeente hier wie se huwelik op 'n moeilike punt in julle lewe is. Leer om te begin dankie sê. En jy sal agterkom, jou begeertes bring jy na die Here toe. Gebed en smeking en danksegging, en die musiekgroep kan maar lank vorentoe kom, die aanbiddingsgroep. Die Bybel sê, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend, en dan die kosbare belofte, die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle gedagtes, julle hart en julle gedagtes die wag hou, want God wil hê dat ons vrede moet hê. Fokus in ons lewens is om nader aan God te kom. Nader my God by U, steeds nader by U, alles sal ook 'n kruis nodig vir my, dan sal my lied nog bly, nader my God by U. Al is ek ver op reis, dwaal ek alleen, moet ek snags my hoof rus op 'n steen, bring my drome my, nader by God by U. Dan sien ek my gees oë gehemeleer, en die engele daarom hoog daal weer neer, hulle wink en roep vir my, nader my God by U, kom terug Bethel toe. En as ek ontwaak, vol van lof, rig ek my aandaag daar op uit die stof. So kan beproewing my lei, nader my God by U. As jy swaar kry, jy word nie gestraf nie. Ons maak soos 'n hond, wat 'n goeie hond is, as hy pak kry. Wat doen hy? Hy kruip nader. Hy kruip nader, hy hardloop nie weg nie, hy kruip nader. Nader my God by U. En so vra ek Here dat U vir ons sal help om te verstaan wat beteken dit om te bid en te smeek en met dankbaarheid gevul te word. Bid om genade vir almal wat hier vanmôre teenwoordig word, ook die wat aanlyn is. Kom bring die rustigheid wat U vir ons beloof het in ons harte in hierdie oomblik, in hierdie dag. Ons sal vandag 'n verbond met U sluit. En sê nooit weer gee ons vrede weg. Want U het vir ons gegee deur die seun aan die kruis, U het vir ons gesterf, dit was 'n duur prys. Ons gryp dit aan as ons sê ons bring al ons behoeftes in hierdie oomblik en hierdie dag na U toe. In gebed, smeking en 'n danksegging. Amen.